je wachter de goede noem. Verschijn op je berg over reep. Een steen met die brandende door een bos wat niet wou uitbranden. Heet ze aandacht getrek. Door die Heere zien dat hij nader kom. Roep hij Mozes uit die door een bos. God sê, moenie nader kom, trek uit jou skoene, jy staan op heilige grond. Ek is, sê God, die Heere God. Hallo my liewe mens, Ben Loubser en jy by die Braambos en dankie dat jy saam met my bietjie by die Braambos kuier vandag. Ek wil sommer net vandag met jou gesels, ek kan partykeer so ernstig raak, oor die woord van God vir my so belangrik is, oor Jesus vir my so belangrik is, oor jy en jou siel vir my so belangrik is. Ek het altyd in die kerk gesit, en dan kom die predikant in, dan staan hy op die kansel, en eers het hy so gemaakt, en sê hy, ek groet jou in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees, so rympie gehad, en dan sê hy, ek is baie lief vir jou, en dan sit ek hier onder, en dan denk ek, ha, liar, hy lieg man, hoe kan hy vir my lief wees, hy weet nie behoorlik wie ek is nie, tot ek die Here my hier kom haal het, en my daar op die kansel gesit het, en nou kom ek al in, en dan sê ek, ek is lief vir jou, en dan sê ek ook vir hulle, en ek weet julle glo my nie, want ek het dit nooit geglo nie, maar ek wil vir jou dit sê, dis nie ek wat vir jou lief is nie, dis die gees in my wat vir jou lief is, want ek is lief vir die boemelaar, ek is lief vir die prostituut, ek is lief vir die sondaar, ek huil oor mense wat ek nie ken nie, ek huil oor egskeidings van kinders wat ek, van mense wat ek nie eens weet wie hulle is nie, want die Heilige Gees in my huil vir sonde en sondaars wat verlore gaan. Nou bedien ek die woord al een geruime tyd, ek het as een klein sientjie vir die kussings gepreek op die bank, of in my kamer, sit ek die kussings so reg op, dan sê ek vir hulle, turn or burn. Op 16 het ek begin sonnaskool gee, ek was later die sonnaskool hoofd, jeugleier, de jaken, ouderling, hoofouderling, visievoorzitter, prediker, en later toe gee God vir my my eie gemeente, en ek kon sit hier in die atelier, en ek kuier saam met jou by die Braambos. En na vele jare, bel iemand my een dag, en hy sê vir my, jy het 'n wonderlike woord, maar jy is verkeerd. Hy sê ek was vir jare lang 'n AGS pastoor. En as ek my lewe kan oor hê, sal ek my woord heeltemal verander. Ek was al die jare verkeerd. Al wat ek en jy moet doen is ons moet genade op genade op genade preek. 'N Ou met die naam van Prins het 'n boek geskryf. Unmerited Favor. Iets in die lijn, Meredith Favor of iets, ek kan nie sy naam onthou nie, die man sy naam is iets Prins, hy sê jy met die boeke lees, sal jy uitvind, jy preek verkeerd, en as jy predikant is, en jy vertrou net die woord, jy vertrou net die Heilige Gees, dan glo jy, jy preek, wat die Heilige Gees vir jou sê, en jylle weet, ek kan nie preek nie, ek hou van gesels, jy glo, wat jy doen is reg, en nou kom iemand na wie toe jy opkyk, en sê, wie wat, jy is eindelijk verkeerd, jy preek te min genade, jy is te kwaai, jy sê, turn or burn, en hy haal aan uit die woord uit, mooi versies aan, wat het wat om bevestig wat hy sê.
En ek gaan amper soos die psalmdigter in 'n dal van doodskade wee. Ek gaan amper in 'n dal van doodskade wee en ek sê, en ek bid en ek huil voor die Here en ek sê, Here asseblief, U moet my verander. As ek verkeerd is, moet U my verander. En niks gebeur nie. En ek begin die woord, die antwoorde soek. En Jesus sê, bekeer julle. En Jesus sê, moenie vashou aan sonde nie. En Jesus sê, wat jy saai sal jy maai. En Jesus sê, hemel of hel. En Jesus sê, en op 'n plek in die woord, en ek weet ongelukkig nou nie dadelijk waar dit is nie, maar as jy my vra, sal ek het soek en vir jou stuur op 'n WhatsApp. Sê God, as jy weet wat jy doen verkeerd is, word my genade minder. Ek sê, Here, is prins nie reg en ek verkeerd nie, is hierdie pastoor nie reg en ek verkeerd nie, maar nou sê jy, as jy weet, die buitenegtelike verhouding is verkeerd, kom ons blaai weer terug na Exodus 20 toe, jy mag nie afgode voor my aangesig hê nie, mag voor hulle neerbuig en hulle nie dien nie, jy mag geen gode voor my aangesig hê nie, ek is die Here jou God wat jou uit slavernij uitgelei het, die slavernij is dalk daai goed wat jy aan verslaaf is, of het nou porno is, en of het nou jou buurvrou is, of jou buurman is, eer jou vader en jou moeder, jy mag nie doodslaan nie, mag nie egbreek nie, mag nie steel nie, mag nie lieg nie, jy mag nie begeer nie, jy mag nie, en dan blaai ek na, Galasiërs 5 toe, ach, julle ken hierdie goed, ek haal dit so baie aan, dat ek kan eindelijk net sê, Galasiërs 5 vers 22, weet jy, dit is die vrug van die gees, en Galasiërs 5 19, is die vrug van die werke van die vlees, hoerery, ongebondenheid, towery, jaloersheid, tweedrag. As jy weet wat jy doen is verkeerd, is die genade minder. En die Here openbaar aan my, dat iemand met die volk gaan waarsku, gaan blaai deur die woord van God, hoeveel keer sê die woord van God, en God het die profeet gestuur, en God het die profeet laat praat, en God het vir die profeet gesê, en ek sê profeet nie, ek sê net wat die woord van God sê, ek weet nie of dit 'n profeet is nie, ek weet nie wat se lering het ek nie, ek worry nie daaroor nie, ek sê wat die Heilige Gees op my hart sê, toe ek hier kom sit het, toe gee die Here vir my een sinnetjie, net een sinnetjie, en nou borrel dit uit, dit kan nie ek wees nie, want ek weet hoe, as jy so uit soos ek is, weet jy of jy slim of dom is, ek is nie so slim nie, wat sê die Here vandag vir my, weet jy, dat Jesus jou lief het. Onthou jy die liedjie, weet jy, dat Jesus jou lief het? Dan jy die liedjie. En ek wil vandag vir jou sê, ek gee nie om wie jy is nie, ek gee nie om of jy geld het, of jy arm is nie, ek gee nie of jy mooi is, of minder mooi nie, ek gee nie om of jy skraal is, of groot is nie, ek gee nie om of jy lank is, of kort is nie, ek gee nie om of jy die Here dien, of nie dien nie, nie, ek gee om, ek lieg, ek gee om, maar ek wil vir jou sê, Jesus is lief vir jou, ek glo dit onvoorwaardelik, ons het nog 'n liedjie gesing as kinders, I know that Jesus loves me, because the Bible tells me so, omdat die woord van God sê, God is lief vir my, en lief vir jou, glo ek het onvoorwaardelik. So ek wil vandag vir jou sê, of jy nou, kan hy nie die ouse naam onthou nie, die prins mannetjie, ek gee nie om, of jy, wat jy glo nie, God is lief vir jou.
En so graag as wat ek vir jou net genade wil preek, kan ek nie. Want God sê, ek haat die sonde. En op 'n ander plek, en ek gaan dit nou vandag soek, want ek het dit vir iemand beloof, en sê hy, en dan haat ek die sondaar. Onthou die woord van God sê, as jy jou sonde bely, ek is getrou en regverdig om jou jou sondes te vergewe, as jy gehoorsaam is aan die woord, kan jy vra wat jy wil, as jy gevul is met die gevul wil wees met die Heilige Gees, sal ek, as dit jou begeerte is, en ek sal jou laat die Heilige Gees jou lei. Maar as jy dit nie doen nie, dan bly jy 'n slaaf van sonde. Jy kan nie God dien en mammon dien nie. Jy kan of die een lief hê en die ander een haat of verstoot of vir wat jy ook al dit wil noem, maar jy kan nie twee Here dien nie. So jy moet vandag besef, ek gee nie om hoeveel sondes jy het nie, ek gee nie om wat jy verkeerd doen nie, God is lief vir jou. Tot op daardie punt, wat jou genade bietjie minder word, dan sê God, hoeveel keer moet ek nou nog vir jou sê, stop waarmee jy besig is. As jy bevoorreg is soos ek, het hy eendag 'n 18-wheeler gestuur, om my te stop. My heup gebreek, want God sê, as iets jou pla, kap het af. Hy het Jakob se heup afgeslaan, hy het Ben Loubser se heup afgery deur 'n lorry. Want God is so lief vir my, hy wou nie hê ek moet verlore gaan nie. Maar hy het my 'n keuse gegee, jy het 'n keuse vandag, jy vat hierdie woord, jy maak het joune en jy dien Here, of jy verwerp dit en jy lei die prys wat het gaan kos. Alles kos 'n prys, niks in die lewe is verniet nie. As jy Jesus kies, gaan dit 'n prys kos, dit is nie verniet nie. Don't make God cheap. Oh, ons maak God so goedkoop. Mense is kwaad oor die kerk nie meer kos het om vir hulle te gee nie. Wat se kerk is julle? Die kerk kan net bestaan as julle vir die kerk, die gebou, nie die kerk nie, ek is die kerk, vir die gebou finansieel ondersteun. Met COVID ondersteun mense nie meer die huis van die Here nie, en dan vra hulle, hoekom is daar nie kos nie? Maar die woord van God sê, jy gee jou volle tiende, so dat daar spys in my huis kan wees. Pastoor, my kinders het nie kos nie. Oh, die kerk het nie meer geld nie. Die kerk het nie geld om vir jou brood te koop nie. Wat se tipe kerk is julle? My liewe mens, dis nie waaroor ek wil praat nie. God het jou lief. Die vraag vandag is, hoe lief is jy vir God? Ek wil vir jou 'n liedjie sing. Weet jy dat Jesus jou lief het? Maar weet God dat jy lief is vir hom? Of is jy undercover lief vir Jesus? Jy kom by die kerk aan, dan trek jy, waar is my baadjie, oor al en goed op hom, dan trek jy 'n baadjie aan, sodat die mense nie die vlekke, die sonde vlekke op jou rug en op jou hemd kan sien nie. En dan kom jy by die huis, dan trek jy die kerk uit, en hang jy hom in die kas, laat die wêreld nie kan sien, jy het 'n kerk gesiggie nie. Jy haal die mombakkies af. Myne staan op Jesus by die braambos. Jy haal hom af, laat die wêreld nie kan sien. Sondag draai jy hierdie masker nie. En maandag tot vrydag draai jy hierdie masker nie. Die swart masker met die vloek en die vuil grappe. Iemand stuur 'n vuil grap en ek is besig om hom te lees. En ek is nog besig om hom te lees, hoor ek piep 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 piep. Sorry pastoor, dit was nie vir jou bedoel nie. Ek is jammer, vingerfout. Ek sê my liewe mens, was nie 'n vingerfout nie. Dis die duiwel en die Heilige Gees wat jou ontbloot het. Jy sit met jou skynheilige gesig voor in die kerk. En jy wil hê ek moet net genade preek.
En hoe ons allemaal, we all going to heaven. En als je eenmaal gered is, is je altijd gered. Hulle gaan so ver om te sê, al sou ek besluit om volgende week samen een prostituut in die bed te spring, kan ek maar, want is klaar betaal aan die kruis. Ek is klaar vergewe. Dis uit die hel uit, my lieve mens. Dis uit die hel uit. Die woord sê, bekeer jou en laat jou doop en word gehoorsaam aan die woord en word gevul met die Heilige Gees en streef na heiligmaking. Dan gaan jy hemel toe. Nee, ach, ek is nou maar jammer, ek het een ou foutjie gemaakt, maar ek hoef nie te worry nie, Jesus het klaar aan die kruis gesterf. So dan kan ek doen wat ek wil, ek kan steel, ek kan moord pleeg, waasgelaas, Exodus 20. Ek kan verslaving najag, ek kan die duivel aanbid. Ek is mos klaar gered. Nee, jy is nie klaar gered nie. My liewe, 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 liewe mens. Daar kom een dag in my en jou leven, dat ons moet besef, ek weet dat Jesus my lief het. Hy het my so lief, Johannes 3 vers 16, hy het my so lief, God het my, die wereld, die God het my en jou so lief gehad, dat hy sy enigste seun laat dood martel het, en aan een houtkruis vastgespijker was, zodat ons sondes vergeven kan worden. So lief het hy jou gehad. Maar hy is nie een cheap God nie. Hy gee nie vir jou een blanco check en sê, maak en smaak wat jy wil. Hoer en remoer saam met Lucifer, doen net wat jy wil, is oké. Okay. Want ek het jou lief nie. Ek is baie, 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 baie lief vir my kleinkinders. Ek het die jongste eniekie is 'n dogterkie. Megan. Ek vergeet bykie haar naam, dan sê ek sommer vir haar gogheidjie. Sy is een regte gogheidjie van haar opa. Sy word nou 4. Of sy het nou net 4 geword. En sy is een baie besige dogterkie. Dis baie, baie close aan stout. Bietjie bederf, die laaste een van 7. Een laat lammiekie, bietjie bederf. Ook hy baie bederf. En ek beloof jou, so lief as wat oupa va het, is haar pak nader aan haar boukies as haar onderkleerkies. Ek sê nou een dag vir my kleinkinders, hulle is al 7 dae en ons sit so in gesels en ek sê vir hulle, weet hulle wat? Oupa is verskriklik, verskriklik, verskriklik baie lief vir julle. As ek hulle 3 dae nie gesien het, dan bel ek my kinders, dan sê ek, ek is nog julle biologiese pa. Ek is oud, ek is op pad om dood te gaan, wanneer kom julle my groet? Oh, dan is hulle kwaad, dan kom hulle daar aan en papa is een dramaturg en ek weet nie wat als nie. Net om my kleinkinders te sien. Ek sien my binnen in oupa. Is een baie, baie kwaai papa. Wat nie bang is om my kind se boude warm te maak nie. So moenie kansen vat nie. Moenie kansen vat nie. Moenie goed doen wat nie by oupa se mondering pas nie. Ek het al 1 of 2 pak gegee. Het nie vir geslaan en gevloek en oor die skoot, 3 houwe op die boude, met een ding met die naam van bak oor, dit het hulle ouwers groot gemaakt, dit sal hulle ook groot maak. Ek verkies om het nie te doen nie. Net so kan ek vir jou sing, weet jy dat Jesus jou lief het? Die woord van God sê, tug diegene wat jy lief het. Tug diegene wat jy lief het. Ek bedoel nie panel beat jou vrou of slaan jou man met 'n pan nie. Tug jou kinders, maar wees gereed om deur God getug te word, as jy nie luister nie. Verstaan ek en jy die konsep? Verstaan jy waarvan ek praat? God is baie, baie lief vir jou. Hy gee vir jou genade onbeskryflik groot, maar daar is 'n vervaldatum op, 'n D-day. Daar kom 'n dag,
ek is in die diens, en ek het baie bose planne, en ek het hier die prachtige meisie, ons gaan een maand uit, en my vriend sê vir my, jy het so'n prachtige meisie, kyk nou mooi na, ek sê ek gaan, maar ek het net gauw hierdie een of ander plan wat ek wil uitvoer, en as ek hier klaar is, verseker gaan ek mooi na kyk. En ek ry onder die 18 wheeler in. O, en die tannie praat in tale, en ek verstaan het nie, want ek is op haar stadium nog, in die groot kerk, en iemand leer het, wat achter my sit, leer het uit, en sê, as jy nie vandag luister, jy gaan baie seer kry. Nee, tannie, jy lieg. Kinders van Jesus kry nie seer nie. God sal nie kinders van hom seer maak nie. God sal nie kinders van Jesus hel toe stuur nie. Hy sal nie, hy is doodreg. Maar daai dag was ek so verwaand en so groot in myself, dat ek was nie sy kind nie. Ek het gedink ek is sy kind, omdat ek die titel gehad het van hoofouderling en jeugleier en sonnaskoolhoof. Ek het die titel gehad. Ek het geen verhouding met Jesus Christus gehad nie. Ek was so ver weg van God af. Ek was so vol van demone en die duivel en Jezebel en jy kan hulle allemaal sy name noem. En ek maak my een oog, want ek wil oop, ek wil kyk, wat is sondaar is hy, wat nou gaan seer kry? Sy sê, jy gaan baie seer kry. Die volgende dag ry ek onder die 18 wheeler in, en my beste pel uit Johnny op haar stadium sterf, hy het bestuur, dank die Here daarvoor. En ek kom by, en ek sê vir Francis en my boetie staan langs my bed, en ek sê, sy het met my gepraat. Hulle sê, wie het met jou gepraat? Sê, sy, daai tannie het met my gepraat. Sy het gesê, turn or burn. En ek het gesê, nee, ek hoef nie te turn nie. Genade onbeskryflik groot. Een God van liefde sal nie Ben Loubser seer maak nie. Tigtig diegene wat jy lief het. Ek het nooit weer teruggedraai na my ou sondes toe nie. Ek het nooit weer die goed gedoen wat ek gedoen het voor die ongeluk nie. Ek is met daai vrou getroud 40 jaar nog steeds. Ek het die genade onbeskryflik groot gevat en iets daarmee begin doen. Moenie bargain op ander skrywers wat vir jou sê, eenmaal gered, altyd gered nie. Moenie bargain op slim ouens wat die woord verdraai en sê, God stuur nie kinders van God hel toe nie. Nee, hy doen nie. Dink jy ek was 'n kind van God? Nee, ek was nie. En hy gee my 'n laaste kans. Hy sê, niks sal jou uit my hand uitruk nie, Ben. Ek wil hê jy moet weet, ek is lief vir jou. Al moet ek jou heup breek, wil ek nie hê jy moet verlore gaan nie. Jaar later is ek gesond. Ek loop soos 'n krap nou nog. En ek het weer 'n keuse. Die wêreld of Jesus. Jy gaan elke dag van jou lewe 'n keuse hê. Die wêreld of Jesus. Die wêreld of Jesus. Die wêreld of Jesus. Elke dag. Wat gaan jy besluit? Eenmaal gered, altyd gered, God se genade is genoeg. Of een versie wat sê, as jy weet wat jy doen is verkeerd, word die genade minder. My liewe mens, gee my hand. Here, die genade is genoeg vir die wat het vat. Hulle talent nie begrawe nie, maar hulle talente vat en daarmee woeker. Here, hier sit duisende mense om hierdie woord, wat speel met Godse genade. Hulle bou, dat is die toring van Babel, op sand, omdat hulle glo, ek kan maak wat ek wil, want God sal nie 'n sondaar hel toe stuur nie. As jy 'n sondaar is, as jy nie 'n kind nie, dan is jy 'n slaaf. Slaaf van sonde. Here, red elkeen wat gered wil word. Al wil u, kan u nie hulle red wat nie gered wil word nie. U sal die genade gee. U sal die dag
van rekenskap uitstel so ver u kan. Maar ons moet opstaan en sê, ek is 'n sondaar, vergewe my, red my siel, vul my met die Heilige Gees, maak my gehoorsaam aan die woord, en leer my van heiligmaking nastreef in Jesus naam. Amen. Dankie my lieve mens, volgende week selfde tyd, selfde plek. As jy wil deel wees van Jesus by die Brambles, ons het nou allerhande weekies in goed. Hierdie is maar om ons bediening te financier, dit gaan baie, baie moeilik. Om, wat ek nou doen, kost baie geld. Ek betaal het nie, ek het mense wat my sponsor, maar as jy wil deel wees daarvan, Jesus by die Brambles, jy koop een pet, jy... Die geld gaan maar alles vir die bediening, kom jy na my toe nie. Die Heere seën u, die Heere behoed en bewaar u. Volgende week, ek en jy, baie liefde, Ben en Francis, Loubser. In die hofzaal van die leer, skuldig op elke aanklag, 'n God so groot en heilig, en sonde is sy prys. Dit is die oordeel, ewige dood vir jou en my, maar deur die bloed van Jesus is daar hoop vir jou en my. Ek pleit die bloed van Jesus, die skuldbrief teen my is opgeskeer. Ek pleit die bloed van Jesus, nou is ek vry, Jesus maak my vry. Wat jou vreugde steel, die sleutel tot jou oorwinning, is die hofsaal se beslissing. Die krag van Jesus bloed het vir jou sonde geboet. Ek bly die bloed van Jesus, die skuldbrief in my opgeskeer. Ja, ek bly die bloed van Jesus, ek is vry, Jesus maak my vry. Ja, ek bly die bloed van Jesus, Jesus maak my vry.